my siel. Wees my genadig, o God, wees my genadig, want by U vind my siel skuiling en vertroue. Ja, onder U vleuel sal ek skuil en vol vertroue wees tot die moeilikhede en onheile verby is. My siel wag in stilte op God alleen, net van Hom kom my redding. Wees maar net stil in onderwerping tot God, my siel, want van Hom is my hoop en my verwagting. My siel verlang, ja, smag met verlange na die tempel en voorhoewe van my Here. My hart en my vlees jubel uit tot die lewende God. Wanneer angstige gedagtes binne in my vermenigvuldig, verkook en verbly U vertroosting in my siel. Loof die Here, o my siel, en vergeet nie een van sy weldade nie. Loof die Here, al sy werke, op al die plekke van sy heerskappy. Loof die Here, o my siel, loof die Here, o my siel. Here my God, U is baie groot. Met majesteit en heerlikheid is U bekleed. My siel, keer terug tot jou rus, want die Here het goed aan jou gedoen. Waarlik, ek het my siel tot bedaring gebring en stil gemaak. Soos 'n gespeende kind by sy moeder tevrede, soos 'n gespeende kind is my siel in my. Want die vyand het my siel vervolg, hy het my lewe teen die grond vertrap, hy het my in duisternisse laat woon, hy het my gevange gehou in duisternis, soos hulle wat lankal dood is. Ek sal my hande tot U uitstrek, my siel dors na U soos 'n uitgedorde, kirkdroë land. Wanneer moeilikhede my oorval, versterk my om soos Jesus te bid. Nou is my siel diep ontsteld, en wat sal ek sê? Vader, red my uit hierdie uur, maar juis hiervoor het ek in hierdie uur gekom, dat ek daardeur moet gaan. Here, ek vertrou U. U sal my siel nie aan die doderyk oorlaat, of U heilige dienaar oorgee om te vergaan na die verderwing van die dood nie. U het my die weë van lewe bekend gemaak. U sal my versadig met vreugde in en voor U aangesig.